It's gonna be better than, better than, better than I could dream. It's gonna be better than, better than, better than I could dream. Goeiemôre Lofwoord familie, het is voor ons een bijzonderse voorrecht om jullie vanmorgen welkom te heet bij ons online dienst. En wat besonders welkom aan al ons bezoekers reg oor die wereld wat vanmorgen inskakel by hierdie dienst. Soos julle allemaal weet, gaan ons vir die volgende rukkie maar nog steeds mekaar online sien. Maar as jy wil contact maak met ons, asseblief, ons is beskikbaar op ons cellfone, as ook by die kerkkantoor. En ek wil ook van hierdie oomblik gebruik maak om vir elkeen dankie te sê wat vir ons help en financieel ondersteun, zodat ons kan uitreik naar die gemeenskap toe. Baie dankie daarvoor. Nou, ons is bezig met een besonderse jaar en ons het een groot verwachting vir hierdie jaar en ons oorhoofse thema is volg my en is woorde wat Jesus gesê het. En vanmorgen toe ek aan julle dink, toe kom die tekstvers op waar hy sê, die blydskap van die Here is my beskutting. En mag jy vanmorgen wanneer jy inskakel en jy luister na hierdie woord en wanneer jy saam sing aan die einde, mag jy net die blydskap van die Here in jou gemoed ervaar en voel hoe die Here vanmorgen jou kom oplig deur sy krag. Geniet die dienst. Gemeente, in die week hoor ek een klop aan ons hek en nou blaf die honden en die honden gaan hysterisch en ek loop uit en toe ek by die hek kom is daar een tannie wat wil kyk hoe goed is ons hek geverf, want sy het so eister wat sy in die hek slaan. Ek weet of by julle huise ook gebeur, die boemelaars gewoonlik so of die mense wat kos wil hê, so teen jou hek kom slaan nie. En hierdie tannie slaan teen die hek en die honden blaf en die honden is hysterisch en ek loop uit, ek kom by die hek aan. En terwijl ek by die hek kom, nou sy daar en die honde blaf, die karre is voor, en dan so seun saam met haar daar, en hierdie seun gooi heeltyd klippe teen my muur. Nou is ek klaar, weet, een bietjie omgekrap, want hierdie kind wat klippe gooi, en die honde wat blaf, en alles gaan verkeerd. Nou kyk ek vir die tannie, en hierdie tannie, jy kan sien, die lewe het om daar pad gestap. En daar is nie weet, te veel tannie nie, en sy, jy kan sien sy sukkel. Nou probeer sy iets sê, sy het een masker aan, nou probeer sy vir my iets sê, en nou probeer ek hoor, maar die honde blaf, en ek raas met die honde, en nou herhaal sy iets die hele tyd, sy geef vir my so'n klein briefje in die hand, en ek lees, en sien ek, as net geld, weet, mense wat geld gee, en nou vraag ek vir, tannie, hoe kan ek help? En nou sê, mompel sy iets, dan probeer ek weer hoor, en dan sê sy, volgende ek hoor, sy sê, die volgende woorde, gee wat jy het. En dan kyk, het ek reg gehoor, gee wat jy het. Nou begin ek so'n bietjie omgekrap te raak hier binnen my en sy sê, gee wat jy het. Nou voel ek sy beveel my om vir iets te gee, dan denk ek myself, nee, tannie, jy verstaan nie, dit werk nie so nie. So tannie, jammer, ek het nie iets nie, en ek stuur haar daar weg, en sy is daar weg, en die honde raak rustig, en later die dag, dan sit ek in my binnenkamer, en ek praat met die Here. En hierdie toneel speel af, en hierdie tannie wat voor die hek staan, en ek dink, maar Here, hoe sou U dit hanteer het? Hoe sou U al gesien het? Want ek sê vir, ek het niks om vir jou te gee nie. En ek dink aan Johannes en Petrus, wat al voor die tempel staan, en volgende oom ek die boemelaar daar, en hulle sê, silver en goud het ek nie. Maar wat ek wel het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus, staan op en loop. Maar ek het selfs dit nie, wat ek vir gee nie. En het spreek so in my hart, en ek besef, Here, ek het een hart oorplanting nodig. Ek het nodig dat my hart lyk soos U hart. En ek besef dat die kerk ook hy hart van Jesus nodig het, die hart oorplanting. Nou, Chris Barnard het in 1967 die eerste hart oorplanting gedoen en die eerste persoon het net 18 dae lang geleef. En baie Christen is in die kerk en gee die hart vir die Here en as opgewondenheid en 18 dae later, of 'n maand later, of 2 maande later, lyk hulle harte, maar ook precies dieselfde as hulle hart gelyk het voor die tyd. En God wil nie hê dit moet gebeur. Hy wil hê sy kerk moet sy hart dra. Dit moet lyk soos wat Jesus wat self optree. Nou die ander verskoning wat ek gebruik is, ons leef in 'n pandemie. Hierdie tannie se masker is vuil. Sy het nie haar masker gewas nie, en so half oor haar mond, nie eens oor haar neus nie. En dan sien ek Jesus hoe hy optree. In sy dag was dan nie COVID-19 nie, maar was melaatsheid. En melaatsheid was ook gegloof, was 'n bakterie wat oorgedra was, 'n velsiekte, wat stukke vleis uitgeval het. Hoe het hy daai melaatsheid hanteer?
Matteus 8 vers 2 en 3. Een melaatse man komt kniel toe voor hom en sê, Here, as hy wil, kan hy my gezond maak. Jesus steek sy hand uit, raak hom aan en sê, ek wil, word gezond. En sy melaatsheid was onmiddellik weg. Melaatsheid was die religie as aansteeklik. En wat gebeur is, as jy aan een melaatse geraak het, was jy onrein, jy kon in die tempel gaan nie. Hierdie melaatse man val voor Jesus neer, hy is nie gewoond meer aan aanraking, want niemand wil aan hom raak nie. En Jesus kom by hom en raak hom aan. Sê ek die eerste keer in lang tyd wat iemand aan hom vat, en sê ek wil, word gezond. Dan kyk ek na Jesus se hart, wat nie bekommerd is om aan stikkende mense te vat nie. Dan sê ek nie al die maskers af en gaan druk alle COVID-patiënte nie. Maar ons het die selfde hart van Jesus nodig, wat mense wil aanraak. En hierdie jaar praat ons gemeente oor, volg my, Jesus sê, volg my. So ons wil dieselfde hart van Jesus hê, wat een gemeenskap wil wys hoe lyk die liefde van God. Maar voor ons daar kom, kom ons bid saam. Vader, ek bid vir een hart oorplanting in myself, en in die kerk, Here, dat ons sal lyk en optree, dat ons mense sal benader soos Ele benader. Kom vou ons toe met die liefde, Here, en mag ons ons eie optrede en die optrede raak sien vandag, dat ons weer die hart van liefde kry. Dit is my gebed in die magtige naam, Jesus. Amen. Matteus 21 is al baie bekende story, van na waar Jesus die mense uit die tempel uitgejaag het, wat handel gedryf het, en dan is die story van die vyeboom, en ek lees vir julle Matteus 21 vanaf vers 18. Vroeg die môre op pad terug stad toe, het Jesus honger gekry. Toe hy alleenstaande vyeboom langs die pad sien, gaan hy daarheen, maar hy het niks anders as blare daarin gekry nie. Hy sê toe vir die boom, jy sal in der ewigheid nooit weer vrugte dra nie. En die vyeboom het dadelik verdroog. Toe die disippels dit sien, was hulle verbaas en het hulle gevra, hoe die vyeboom dan so skielik verdroog? Daarop antwoord Jesus hulle, dit verseker ek julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle kan doen wat ek aan die vyeboom gedoen het. Meer nog, julle sal vir hierdie berg kan sê, lig jou op en val in die see en het sal gebeur. As jy glo, sal julle alles ontvang wat julle in gebed vra. Van jongs af, ek paar keer die story gelees, en het my altyd gepla, hoekom het Jesus die vyeboom so aangespreek, en as my vrug nie daar is nie, gaan Jesus my so aanspreek? Markus vertel die story bykie anders, hy vertel dat die vyeboom al blare gehad het. Nou, vyebome as daar blare was, is die vrug ook daar, en sekere boom het vroeger vrug gedra as ander, voor begin blom, en toe jy sê die vyeboom sien, en die blare wat daar is, toe adverteer die vyeboom, kom, daar is iets van my om te eet, daar is iets wat jy kan kry. Nou, hierdie story praat van Israel, Godse volk, wat sy hart moes dra, wat sy vrug moes dra, en wat gebeur is, hulle het godsdienstig geword. Hulle het al die regte goed gedoen, maar was geen liefde wat te doen nie, en daar was geen regte vrug nie. En dan sien ek soveel keer, en julle weet het, op Facebook het iemand, sy status is Christian, of hy die bumper sticker op, weet ek, liefe Jesus, of hulle het die hemp aan, of wat ook al, mense adverteer die blare van ek dien die Here. Maar as jy dan gaan kyk op dieselfde Facebookblad, of hoe hulle bestuur, of hoe hulle lewe lyk, dan maak hulle die mense rondom hulle seer. Hulle adverteer dat ek dien die Here, ek het die vrug van Christus, maar as niks van die vrug van Christus by hulle nie. En dan is die waarskuwing van God, as ons adverteer, en ons dra nie die vrug nie, is daar moeilikheid. Jesus het nie die vyeboom net bestraf, omdat hy nie vrug gedra het nie, maar ook omdat hy die advertensie gedra het, maar nie dit wat hy gesê doen nie. Die waarheid is, ons is nie Godse kinders, omdat ons so goed is nie. Ons kan nie adverteer, ek is so smart, omdat ek die Here dien nie. Dit was alles sy goedheid. Ek dink in 'n story van David Platt en sy vrou, is 'n Amerikaanse pastoor, hulle het besluit, hulle wil
een kind aanneem van een ander land af. Nou, mense het al kinders aangeneem met weer, dit is een verskriklike proces. Dit is net vinnig, jy neem een kind aan, nie. Hulle praat van 9 maanden van papierwerk en echt al met mense gewerk, in Suid-Afrika is dit nog langer. Soos jy nou besluit, jy wil een kind aanneem, dan zal jylle proces wat volg. Jy sien sociale werkers, hulle gaan kyk na jou finansies, hulle kyk na wat jy doen, hulle kyk hoe die man en vrou mekaar hanteer, hulle kyk jou huiselike omstandighede. En as dit nou oor grense gaan, dan is het twee groepen, die een land en die ander landse owerhede en alle reels van hierdie kind moet veilig wees en dan moet niks verkeerd wees, weet, dat die kind goed opgepas sal word. Nou wat hulle gebeur is, hulle begin die proces om een kind aan te neem. Hulle weet nie wat se kind, een seun of een dochter nie, hulle het geen idee van hoe die kind gaan lyk nie. Na het die proces begin het vir maande, een dag, kry het eindelijk die nuus. Daar is een jong seentjie, 9 maande oud, en hulle het kans om hierdie 9 maande oud seentjie aan te neem, en hulle is opgewonde, en hulle kry kans om by hierdie weeshuis hierdie kind te gaan besoek, en hulle begin een verhouding met hierdie kind. Na nog baie tyd wat voorbij gaan het, en baie goed wat gebeur het, en papierwerk, kry hulle kans om my kind huis toe te vat. En hulle gaan huis toe, en nou is die kind in hulle huis, en nog maande gaan voorbij, en nou het hulle die proces verder, en eendag hulle in die hof, en die regter, die hamer klap en sê, julle is nou die wettige ouers. Nou, terwyl ek hierdie story hoor, is daar soveel wat my laat dink aan die evangelie en Godse verhouding met ons. Efesiërs 1 vers 4 tot 5 sê die volgende, dit is die nuwe lewende vertaling. Deur wat Christus gedoen het, het God ons uitverkies. Omdat hy ons lief gehad, het hy ons al voor die wereld gemaakt is uitgekies om syne te wees en onberispelijk in liefde voor sy aangezicht te leef. Deur wat Christus gedoen het, het God vooraf besluit om ons as sy kinders aan te neem. Hy het dit gedoen omdat dit is hoe hy dit wou hê. Nou, hierdie kind het nie die aannemingsproces begin nie. Hierdie kind het nie geweet as ouers wat hom wil aanneem, en net so, ons proces, hoe ons Godse kinders geword het, voordat die wereld gemaakt is, het God jou al in gedagte gehad. Voordat jy nog gebore was, het Jesus vir jou gesterf, en het God sy liefde gewys. Hy het profete gestuur, hy het sy Bybel laat skryf, sodat ons kan hoor van sy liefde vir ons. En in die proces van my en jou aanneming tot sy kinders, het hy mense gestuur om vir ons te bid. Dalk 'n oupa of 'n ouma, dalk mense in jou gemeenskap, dalk familie het vir jou gebid het. En toe kom al 'n dag, wat jy dalk in 'n kerk gestaan het, of jy dalk in jou binnenkamer was, en jy die liefde van God ervaar, en ek sê, Here, ek gee my lewe oor aan U. Dit was nie die gevolg van wat ons wou, of hoe goed ons was, nie. Daai hele proces van hoe God na ons toe uitgereik het in liefde, was alles van sy kant af. En op 'n dag het ons net reageer op daai liefde, en het was fantasties. En God het jou sy kind gemaak op grond van sy liefde. His love pursued you. Sy liefde het jou na my nader getrek. En daarom kan ons nie trots wees op daai oomblik toe ons aanneem, dit wat hy eintlik klaar vir ons in soveel liefde gedoen het nie. Maar ek dink, hoekom ons soms nie sy hart van liefde verstaan nie, is van, iewers het die kerk begin, sonde as niks maak. Daai verlore plek waar ons was as niks maak. Romeine 3:23 sê, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Ons almal het al foute gemaak, almal het al sonde gedoen. En baie keer dis as ons in kerke, ag, Jesus het gesterf vir sonde en is ok, maar ons vergeet die hart. Die gewig van sonde word bepaal aan die een teenoor wie het gebeur het. Nou, ek het my kinders hierdie vertel en so verduidelik. As jy in die skool is en twee maatjies beklei en die een slaan die ander maatjie in die gesig, dan sê hy in die moeilikheid en hy kry straf en die juffrou sal hulle inroep en met hulle praat. Maar as daai selfde seun kwaad raak vir die juffrou en hy slaan die juffrou in die gesig, dan is daar 'n volgende mate van moeilikheid van 'n kind mag nie 'n juffrou slaan nie. Of wat van die maatjie as hy kwaad raak vir die skoolhoof en hy gaan na die skool toe en slaan die skoolhoof in die gesig, dan sal hy 10-10 geskors word. Die persoon aan wie die fout gemaakt word, bepaal die mate van straf. Nou, in ons volwasse lewe, as twee mense van mekaar kwaad raak, hulle moenie beklei nie, maar as die een man na ander man slaan, is daar sekere moeilikheid wat kom. Maar as jy kwaad raak vir 'n polisieman,
en je slaan om, dan beland je in die tronk, dan is dat groter moeilijkheid. Maar als een man zou besluit, hij raakt kwaad voor president, en het gebeur met zekere mensen, en hij wil die president aanval, wordt gezien als verraad, en jij kan erg daar verboet en in andere landen sê doodgemaak word. Hoeveel te meer als onze fout maak voor die koning van die konings, als ons sonde doen, en ons besef eindelijk, dit wat ons doen, is aan hom. Nou, baie mense sê, maar, ja, ek verstaan het, maar Jesus het ons sonde weggevat. God het sy seun aan 'n kruis dat sterf, zodat ons vrij kan wees, dat die gewig van sonde weg kan wees. As iemand jou kind skade sou aanrig, hoe okay sal jy wees met daai fout? Jy sal kwaad raak van as jou kind. Jesus het ons sonde gevat. En as kerk kan ons nooit sê, ach, dis sonde is okay nie. Want dan gaan ons nie die hart van God heen nie, maar as jy besef wat God vir jou gedoen het, dan werk jy anders te. Dan sê, Here, gee my Jesus' hart, dat ek soos hy kan optree, dat ek soos hy kan leef. En dan sy hart oorplanting, wat jy meer soos Jesus lyk, nie net vir 'n oomblik of vir 18 dae nie, maar het verander alles. Hoe kry ons die nuwe hart? Terwijl ek hier bid, sê die Here vir my, what you behold is what you become. Dit wat jy heel tyd aan ding, dit wat jy voor jou sit, dis wie jy gaan word. Nou die eerste oorals vir ons kom, as jy in 'n winkel inloop, dan sanitise jou hande, en jy moet jou hande weghou, anders spuit jy jou klere nat. In 'n sekere winkels, ek weet nie of jy het al ervaar het nie, maar sekere plekke se hand sanitizer stink. Jy loop weg van die deur af, en het voel of jy in iets getrap het, van jy ruik iets, ruik snaaks. Maar oorals waar jy kom, word jy hande gesanitise, en die Here praat my hier oor, dalk se tyd ons begin bid waar ons kom, Here, sanitise my hart. Here, geef vir my die hart, en soos jy by plek inloop, Here, help my om al die mense in hierdie plek te sien, deur die oog, die kassier, die mense wat daar werk. Want as jy mense sien, deur Jesus se oog van liefde, dan oordeel jy nie, maar jy hanteer hulle anders. Wat van by die huis, as jy by die huis kom en jy sê, Here, sanitise my hart, help my my vrou, dier die oog te sien, my kinders dier die oog te sien, en dan klim jy in die motor, en ek praat nou met myself, en jou vrou is vir die soveelste keer laat, en jy dink, weet sy nie hoe oorloosie werk nie, so maklik om kwaad te word nie, sê, Here, help my maar te sien dier die oog, help my my kinders as hulle foute maak te sien dier die oog, help my my tannie wat by die hek klop, en hy jou verf afklop met haar stil, help my maat te sien hierdie oog. En as ons as kerk dit weer begin doen, sal ons Jesus se hart kry vir mense. En ons sal anders te optree. Ons sal mense in liefde benader. Maar soveel keer gebeur het, dat hierdie om mense liefde te raak 'n werk. Want het gebeur nie uit liefde uit. En ek lees wat een nou skryf. Een nou skryf volgende. Great leaders don't just launch projects. They love people. Goeie leiers, het gaan nie oor die project nie, het gaan oor mense, want mense is kosbaar vir God. En dalk moet ek en jy, soos by die vyeboom gaan stilstaan, baie mense wil hou van die bestrafdeel, maar Jesus sê, dit wat ons in geloof vra, sal hy vir ons doen. Laat ons in geloof vir God staan en sê, Here, geef vir my hart oorplanting, geef vir my die hart vir mense, daai liefde wat u na die kruis toe gedryf het. En as ons as sy kerk daai hart het, hoeveel anders sal hierdie wêreld lyk? Mense sal sy hart geopenbaar sien. Maar ja, kan jy verstaan, daar's net te veel. In Suid-Afrika is te veel boemelaars, daar's te veel nood. Dis goed wat my ook pla, dan sien ek altyd die storie raak van Jesus wat staan vir daai 5000 mans. En dan is dit nie eers die vrouens en kinders ingesluit nie. En hulle is honger en dan sê disippels, Here, stuur hulle weg. En dan sê Jesus vir die disippels, gee julle vir hulle kos. Dan sê die disippels, maar hoe, ons het nie genoeg nie. Vra Jesus vir hulle, wat het jy? Ons het 5 broodjies en 2 visies. En dis nie walvisies nie, dis visies. En dan, wat gebeur, vat hulle dit na Jesus toe, die min wat hulle het, die bietjie liefde, of die bietjie geld, of die gebed. Hulle bring dit voor Jesus, hy neem dit, hy breek dit, hy seën dit en vermeerder dit. As ons as kerk, daai kan uit God ons hart, dit wat ons het vermeerder, dan kan ons 'n impak maak hoe ons hom volg. Hoe lyk jou hart vandag?
Het jy nog een hart wat kliphard is, omdat mense jou seer gemaak het? Of het jy een hart oorplanting gekry, waar Jesus se liefde uit jou uitvloei, verander? Soveel mense se hart het hard geword. Of was oorweldig. Maar vandag wil ons as kerk sê, Here, sanitize ons hart. Here, help my om mense deur die oë te sien, dat ons kan word soos U in hierdie wêreld was. Kom ons bid saam. Vader, begin by my. In geloof vra ons vir U, vra hartsoorplanting, kom plant U hart vir Springs, vir Suid-Afrika in ons harte. Vir elke gebroken persoon, vir elke persoon wat nog nie U liefde ontdek het nie, U liefde dat U soveel keer bewys het nie. Here, daar is soveel mense wat sit met gebroken stikkende harte. Here, harte wat sê, ek sukkel om lief te hê. Vader, vanmorgen wil ek bid in die naam van Jesus, kom herstel harte, wat ons harte vol kan raak van U liefde. Harte wat oorloop, harte wat sê, ek sal die extra myl loop. En dat U kerk, U hart, weerspeel. Dat ek U hart sal weerspeel, Here. Ons bid het in Jesus Christus naam. Amen. As jy vandag luister naar hierdie uitsending, en jy het nog nie daai plek gekom wat jy Godse liefde aanvaar het nie, skakel ons gerus, ons vir jou help, om daai liefde van God vir jou te ontdek, en daai aannemingsproses om sy kind te word, ons vir jou help daarmee, dat jy ook deel van die grootste familie in die wêreld kan word. Vrede vir jou. Come to join the song, sung long before our lives, to raise our voice along heaven and earth alike. We've seen your faithful Your mercy without end, a King who bled and died, a God who sacrificed, being drawn upon the praises of a thousand generations. Jesus, speak glory.
You're